'N Hartlike goeiemôre by my program Strome van Seën, aangebied deur Naomi Fritz. Ek wens u almal 'n baie geseënde dag toe en ek vertrou dat my boodskap vandag vir u tot veel seën sal wees. Kom ons bid saam. Getroue Hemelse Vader, baie dankie Here vir die eerste program op ons TV-kanaal Strome van Seën. Here, ek bid dat U hierdie boodskap aan elke luisteraar se hart sal seën. Here, ek bid dat hierdie boodskap tot elke hart sal spreek in Jesus naam. Amen. Liewe luisteraar, my boodskap vandag: leef heiligmaking, jaag heiligmaking na. My skrifgedeelte vind u in Hebreërs 12 vers 14. Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. Liewe luisteraars, soos u kan sien, sê ons skrifgedeelte, niemand sal die Here sien sonder heiligmaking nie. Dit is so belangrik, liewe luisteraar, dat ons in hierdie dae waarin ons lewe, heilig sal leef voor die Here, want die Here begeer dat ons 'n rein hart sal hê. Liewe luisteraar, baie, baie belangrik, jou heiligmaking is jou identiteit, jou karakter en jou getuienis. Jou heiligmaking is jou identiteit, jou karakter en jou getuienis. Romeine 6 vers 22 sê, het julle jou vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. En dit sê vir ons, sonder heiligmaking sal ons nie die ewige lewe eendag beerwe nie. Weet u wat, liewe luisteraar? God eis 'n heilige lewe. Romeine 6 vers 19. So moet julle nou jou lede diensbaar stel aan die geregtigheid tot heiligmaking. U sien, heiligmaking is so beklemtoon in die woord van die Here. Heiligmaking is vir die Here van kardinale belang en daarom, liewe luisteraar, moet ons in hierdie dae daarna strewe om heiligmaking na te jaag. Liewe luisteraar, as daar ooit 'n tyd was dat ons moet breek met sonde, met onvergifnis, met verkeerde dinge, met die wêreldse dinge, dan is dit in hierdie uur waarin ons lewe. Dit het tyd geword dat ons moet bid, Here, maak my los van die wêreld en die mens. Maak my vas aan u genade troon. Liewe vroue, 1 Tessalonisense 5 vers 23, en mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig maak. U sien, dit word beklemtoon, heilig, heiligmaking. Dit is so belangrik. Liewe luisteraar, heiligheid is 'n keuse. Ons moet 'n keuse maak om heilig te lewe, om heiligmaking na te jaag. Liewe luisteraar, om heilig te lewe beteken om afgesonder te lewe, toegewy te lewe aan die Here, doeltreffend te lewe. God sê in sy woord, sy Heilige Gees lei ons en hy lei ons in voortgesette heiligmaking. Liewe luisteraar, hy maak jou persoonlik heilig deur sy Heilige Gees. Liewe luisteraar, wanneer God ons heilig maak, maak hy ons volkome heilig. Net God kan ons heilig maak. Jesus is genoegsaam tot elke persoon se lewe. Die Here moet meer as genoeg vir ons wees, vir u en vir my. Ons moet elke dag ons geestelike klere aantrek en wandel in wysheid. Hy